broers en zusters, namens mij en mijn gezin wil ons hier elke keer een voorspoedige nieuwe jaar toewens. Ons het vanmorgen net de wonderlijke afkondigings rondom ons verjaarsdag. Soos ons gewoonte is, kondig ons die af wat bo 80 is. Tannie Nelly Sjoeg word op die 6e 83 en Tannie Heila Jacobs op die 8e 82. Kom ons sing as toetrede tot ons eredienst, lied 151. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het en getrou sal bly tot in aller ewigheid. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van ons Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. As loflied gaan ons die Here se naam besing en sy lof en om eer met Psalm 91. Gaan die Here sy naam bely met die apostoliese geloofsbelydenis. Ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ons glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ons glo in die Heilige Gees. Ons glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam
en een eeuwige leven. Amen. Als aansluiting bij ons wat ons geloof belei het, ook sing ons ook saam lied 168. Die wet van die Here gaan ons luister uit Exodus 20. En ons luister nie, lees nie die wet uit blote uit gewoonte of uit traditie uit nie, maar is deur die wet wat ons ons sonde kan ken. Dis deur die wet wat ons dankbaarheidslewe kan ken. Maar is ook uit deur die wet wat ons besef dat ons Jesus Christus, Immanuel, nodig het. So kom ons luister uit hierdie gesindheid na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, op die aarde onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hul vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae met jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie met ander sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. As antwoord op die wet, gaan ons saam sing Psalm 25. Ons Hemelse Vader, ons stap in het nieuwe jaar in. En as ons moet denk oor die tye en die jare wat voorbij gaan, jaar na jaar, Here, weet ons, U is die God van alle eeuwe, van alle tye. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Daar is God,
ons ware God waaraan ons kan glo, enigste God wat getrou en waar is en eg is. Here, dankie dat ons mag pleitend, smeekend na u almag toe kan toetree. Dankie dat u vir ons Jesus gegee het, die voorhangsel geskeur het, en dat ons rarig met vrymoedigheid kan bid en pleit en smeek, en u hoor elke deel van ons hart, van ons binnenste binnenste weet u. Ja, elkeen vandag wat inluister, weet u en ken u. U ken ons vreugdes, u ken ons opgewondenheid vir die jaar wat voorlê, maar u ken ook ons vrese, u ken ook ons hartseer. Daarom ons bid vir elkeen wat swaar kry, dat die sal met vrede groter sal wees as hulle seer. Die wat in hierdie tyd siek is, dat die genesing sal bring. Ons sal bid vir ons dokters en vir ons mediese personeel in ons land, wat op die voorgrond staan, om vir hulle krag te kan gee, uithou vermoë. Maar ook daar waar daar afskeid moes geneem word van geliefdes, dat u met elke familie, elke persoon wat troos, sal wees. Heer, ons bid dat u ook die woord vir ons vandag sal oopmaak, dat het sal troosvol wees, en vir ons sal hoop bring vir die jaar wat voorlê. Ons bid het en ons smeek het uit ons Heer Jesus Christus se naam. Amen. Ons gaan luister na die Here se woord, uit Exodus 33, soos het vir ons voorgelees word deur die Bybelgenootskap. Toe het die Here vir Moses gesê, trek nou hier vandaan af weg, jy en die volk wat jy uit Egypte laat wegtrek het. Trek na die land toe wat ek met 'n eed beloof het aan Abraham, Isaac en Jakob, toe ek gesê het, ek sal dit aan julle nageslag gee. Ek sal my engel voor jou uitstuur, en ek sal die Kanaaniete, Amoriete, Hittite, Veresiete, Hiwite en Jebusiete verdryf. Julle is so moedswillige volk, dat ek nie sal saamtrek na hierdie land wat oorloop van melk en honing nie, want dan verdelg ek julle op pad daarheen. Toe die volk van hierdie harde uitspraak verneem, het hulle getreur en geen juwele gedra nie. Daarop het die Here vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, julle is 'n moedswillige volk, as ek net 'n oomblikkie saam met julle trek, sal ek julle verdelg. Sit al julle juwele weg. Ek sal later besluit wat ek met julle gaan doen. Vandat hulle van Horeb berg af verder getrek het, het die Israeliete nie meer juwele gedra nie. Moses het 'n tent gevat en het ver buiten die kamp gaan opslaan. Hy het die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buiten die kamp gegaan. Elke keer wanneer Moses na die tent toe uitgegaan het, het die hele volk opgestaan. Elkeen het by die ingang van sy tent bly staan en Moses agterna gekyk tot hy in die tent ingaan. Sodra hy ingaan, het die wolkkolom afgekom en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan staan. En dan het die Here met Moses gepraat. Wanneer die hele volk die wolkkolom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy tent gebuig in aanbidding. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Daarna is Moses terug kamp toe, maar sy assistent, die jong man Josua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Op 'n keer het Moses vir die Here gesê, kyk, u beveel my om met hierdie volk te trek, sonder om my mee te deel vir wie u saam met my stuur. Toch het u gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As u my dan goedgesind is, maak my u wil bekend, sodat ek u kan leer ken en kan doen wat u verwag. Onthou toch, hierdie nasie is u volk. Toe het die Here gevra, moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee? Toe het Moses vir hom gesê, as u nie self saamgaan nie, moet u ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet dat ek en u volk u goedgesindheid geniet, as u nie saam met ons gaan nie? Dit is juist deurdat u met ons saamgaan dat ons, ek en u volk, anders is as al die ander volke op die aarde. Die Here het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind en ek ken jou op jou naam. Toe sê Moses, laat ek toch net u magtige verskyning sien. Maar die Here sê, ek sal al my voortreffelijkheid voor jou laat verbykom
en ek sal die naam die Heere vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon, en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Die Heere het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy op die rots kan staan. As ek in my magtige verskyning verby kom, sal ek jou eers in 'n rotskeur sit en jou met my hande toemaak, totdat ek verby is. Dan sal ek my hande wegvat, sodat jy my van agter kan sien. Niemand mag my gesig sien nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons as ouers en grootouers ken die prentjie van 'n klein kreintjie wat hard probeer om 'n nuwe legkaart te bou. Ja, elke stukkie word gedraai en word ondersoek en word dan in sy plek ingepas. Ja, elke stukkie word mooi deurkyk en dan word een na die ander stukkie ingeplaas. Tot op 'n punt waar dit voel asof nie een van hierdie stukkies wil inpas nie. En dan kom die kind en hy probeer die stukkie inslaan, probeer hom stikkend byt, probeer daar die stukkie insny, en die frustrasie word net groter en groter, en later is die frustrasie so groot dat het in 'n tranendal uitbars. Natuurlik, met die hulp geroep, kom die ouer aangehardloop. En as hy dan as ouer probeer help, kom die woord van die klein kindjie, ek sal self. En gewoonlik word die tantrum dan voortgesit. Die frustrasie erger. Ek sal self. Ja, in 2020 het ons geleer, ek sal self werk nie. Ja, maak nie saak wat ons hierdie jaar ingesit het. Maak nie saak hoe ons het probeer om die omstandighede te verander nie. Ja, ons lewens het permanent verander. Ons het moes besef en moes agterkom in hierdie jaar hoe afhanklik ons van die Here is. Hoe nodig ons hom het. Ons moes leer hierdie jaar dat ons moes bely en sê, Here, al wil ek self, ons kan nie. Ons kan nie op ons eie nie. Ek het U nodig. Ons het U as ons Redder, Vader, Koning nodig. En ons is diep afhanklik van U. Ja, so moes die volk Israel ook dit leer. Leer hoe om afhanklik van God te wees. As ons gaan kyk na die Exodus, speel die hele verhaal af om 'n volk te vorm om afhanklik van God te wees. Nou hier in Exodus 33 kom die volk op 'n laagtepunt. Net voor Exodus 33 het ons gekry die volk wat 'n goue kalf gebou het. Dit het reg hartseer, teleurstellend is. Hoe kan 'n volk wat so pas op hulle hoogtepunt was, deur die Rooi See getrek het, waar God hulle beskerm het van agter teen die Egiptenare met al 600 hulle strydwaans, wat hulle kon uitwis, hoe God die see kloof en hulle droogvoets daardeur stap en kon sien hoe word die Egiptenare vernietig in die water. Maar toe Moses bietjie te lank wegbly, dan die twyfel begin intree. Toe Moses op die berg is om die wet te gaan ontvang, onder, het hulle begin twyfel. Onder was hulle
in vrees. Waar is God? Waar gaan ons God kry as Moses nie hier is? Tree die ek self in. Dat die volk probeer self. En hulle doen toch iets merkwaardigs. Hulle bou een gouden kalf. Een stuk ingenieurswerk wat baie groot was vir sy tyd. Maar in Godse oor bly dit afgoderij. Maar die Here gee in sy wet en sê dat ons mag nie God dier afgoderij of dier beeld aanbid nie. En dis precies wat die volk nou kom doen. Uit ek self om God by hulle te kry, beweeg hulle teen Godse wil in. Maak hulle God seer. En is dan op hierdie punt, wat die Here vir hulle sê, ek gaan nie verder saam met julle trek nie. Ek sal die engel saam stuur, om saam te gaan. Ek sal my verbond nakom van my beskerming. Maar ek kan nie as God en verbondsvolk wat regverdig is, saam met 'n ongehoorsame volk verder trek nie. En is dan hier wat Moses dan sê, ek kan nie. Here, ek kan nie saam met 'n volk trek as u nie by is nie. En is nie dat Moses nie oor die vermoëns besit het om hierdie volk te lei nie. Hy was immers opgelei in die Farao se huis as 'n goeie leier, as 'n goeie organiseerder. Ja, oor al die fisiese en vermoëns om die volk te lei het hy beskik. Maar hy het besef sonder God gaan hierdie volk dit nie maak om deur hierdie woestyn te trek nie. Dis daarom wat Moses dan pleit. En sê, Here, as u nie verder gaan nie, los ons hier. Dat ons liewerste vergaan, dat ons liewerste hier eindig, as wat ons nie saam met u gaan nie. Want Moses kom pleit op die Here, hy kom pleit op wie God is. Hy sê, kyk, u beveel my om met die hele volk te trek, sonder om my mee te deel vir wie u saam met my stuur. Toch het hy u gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As u my dan goedgesind is, maak my u wil bekend, sodat ek u kan leer ken en kan doen wat u verwag. Hy gaan en maak staat op wat God, wie hy is en hom geopenbaar het, sy goedheid, sy genade, sy liefde. Hy maak staat op God, sy goedgesindheid, sy goedheid. En op grond daarvan pleit hy, smeek hy vir hierdie volk vir nog 'n kans. En in Godse genade antwoord Here in liefde. Dat die Here antwoord in sy verbondsliefde, en hy onthou die verbond wat gesluit is met Abraham, wat hy gesê het, hy sal hulle God wees. En in daardie liefde, trek die Here saam. Gaan die Here en sê, ek sal julle een tweede kans gee. Hoe wonderlik is het nie om te kan weet dat God juist sê met sy volk. En daarom, as Moses dan hierdie tent gaan oprig, die tent van ontmoeting, die tabernakel, God met ons. En as die Here afkom in die wolk, en met Moses praat soos 'n vriend, word daardie
tabernakel, die volk, die teken dat God met sy volk is. Die mens krijg skoon hoendervleis om te gaan denken dat God so met Moses 1-tot-1 kon praat en met sy liefde om verduidelik wie hy is, zodat hij dit aan die volk kan oordra, dat die wonderlijke hoop van God met ons, dat die Heere is met ons. En als ons kyk na 2021, het is wel halve vrees in ons hart, halve bekommernis. As 2020 gelyk het soos ons nou moet terugkyk, hoe gaan 2021 wees? Maar Godse belofte is, hy trek saam. En eintlik moet ons dit reg omstel. God trek nie saam met ons nie. God wil hê ons moet saam met hom trek. Ons moet leef in sy teenwoordigheid. Want sy belofte is Immanuel. Hy het aan ons Jesus Christus gegee. God het mens geword. En onder ons kom woon. God het, soos wat hy met Moses, met sy vriend kom praat het, het Jesus Christus met ons kom praat. Hy het sy disciples geneem. Hy het hulle om hom laat sit en hy het vertel wie God is. Hy het God aan hulle bekend gemaakt. En soos Moses dan sê, dan kan ons in u wil leven. En God kom woon onder ons, zodat ons saam met hom op sy pad kan loop, op sy weg. Nou, Jesus kom neem ook die scheiding weg. Ja, as Moses vir God vra, Heere, ek wil sien. Dan sê jy, nee, jy mag nie my aangezicht nie, ek gaan jou in die skeer toemaak. Maar die voorhang sal het geskeer. Ons kan deur die woord een intieme verhouding met God hê, want Jesus Christus het die scheiding wat tussen ons en God, ons sonde en die straf op die sonde, dat hy kom wegvat. Ja, die Heere kom gee ons een tweede kans om saam met hom te stap. Ja, soos die tabernakel, die teenwoordigheid van God met ons is Immanuel, Jesus Christus, God wat mens geword het. Maar God wat opgevaar het naar die hemel, sit aan die rechterhand en koning is oor ons leven. Ja, ons het God met ons, zodat ons gehoorzaam kan wees aan God. En dan moet ons weer uitroep, Here, ons kan nie. Om saam met u te stap en in die wil en in die weg te stap uit ons eie uit, is ons net nie in staat daartoe nie. Ons verval so makkelijk in ongeloof. In twyfel. Ons wil so makkelijk sê, Here, ek sal self en op ons eie krag probeer doen wat ons elke keer weet wat uitloop op een gemors, op chaos. Met ons ek self is ons tot niks in staat nie. Daarom het God vir ons die Heilige Gees gestuur. Denk net hoe wonderlik het is. Die Heilige Gees teenwoordig hier. Hier met ons. God wat met ons praat soos met een vriend. Met jou praat as sy vriend. En dan moet ons nou nie Godse verhouding met ons vervlak en God probeer vervlak. Maar daar die vriend praat van een intieme verhouding.
Natuurlijk met eerbied, met ontzag. Hij is immers ons koning. Maar die Heilige Geest, God is hier met ons. Bij ons. As het gaan oor die toekomstige uitdagings. As het gaan oor hoop. Weet ons, ons kan sê dat die Here gaan saam met ons. Want ons gaan saam met hom. Op sy weg. Op sy wil. Want soos Moses gesê het, as ons saam met God gaan, is ons anders. Nou, as volk van God, volk gemaakt door Christus, door sy verlossingswerk, door sy werk aan die kruis, is ons anders. Ons lyk anders as die wereld. En ons doen, en ons praat, en ons hoop. Want ons is saam met God, op sy pad. Op soek na sy wil, elke dag van ons levens. So kom ons stap hierdie jaar, 2021, nie op die ek sal self nie, ek wil en ek ga nie. Kom ons stap op Godse pad. Kom ons is ons vraag elke oomblik van ons leven en elke oomblik van ons dag, Here, wat wil u? Wat moet ek vandag vir u doen? Waar moet ek meer gehoorsaam wees? Want sonder God sien ons nie kans vir 2021 nie. Daarom is ons pleit as gemeente aan God. Here, as dit u nie saam met ons verder gaan, nie, los ons hier, laat ons vergaan. Maar as u saam met ons gaan, laat ons saam met u gaan op u pad, op u wil. Op u weg. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dank en ons loof u. Vir die genade, vir die liefde. Vir die onbeskryflike grootheid. Heer, ons pleit, Heer, dat ons op u pad kan stap. Ons het die voorreg van die woord van die Heer, wat ons het, wat met ons praat. Ons vraag, Heere, elke oomblik as ons het lees, dat u dit so vir ons verstaanbaar maak. Ons pleit, Heere, dat u ons as gereformeerde kerk, Meyerspark, lig sal maak, wat helder skyn, en wat hoop bring, bo alle verstand, want dit is die hoop van Jesus Christus. Ons pleit dit in ons Heer Jesus Christus se naam. Amen. Daar is nou geleentheid vir ons liefdegawes.
sluit af met een dubbel door psalms. Psalm 146 en Psalm 145. Prijs die Heere, lof en prijs om, ek wil Godse lof besing. Hy is machtig, lof en prijs om, ek wil God my loflied bring. En solang ek leef om Heer, lof die groot en trouwe Heer. God gee uitkomst en bevrijding, honger is gee hy brood. Hy genees ons van ons lijden en verlos uit elke nood. Die verdrukte in gebed, hoor hy aan sy liefde red. Sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.